welkom bij nog een episode van Let's Talk Restoration. This is the talk show where God turns our mess into a message and our test into a testimony. Saam met ons in die ateljee vandag het ons vir Fani Forsie. Baie welkom, Fani. Baie dankie julle twee. En Gwen. En ons alkeen het 'n lekker koppie koffie hier by ons, so ons nooi jou om saam met ons die dag te geniet. En ons onderwerp van vandag is enige iets is moontlik, selfs in die vallei van die dood. En Fani, jy dien die Here nou al baie jare en jy het so baie mooi getuienisse om te deel, maar ook het jy 'n stadium deurgegaan waar die Here jou uit die dood uit gered het. En baie dankie dat jy vandag jou getuienis met ons kom deel en ook vir die kykers, ons gebed is dat Vader jou sal aanraak deur hierdie getuienis en tot jou hart sal spreek, dat jy sal sien sy goedheid. Aan sy goedheid is daar geen einde nie. So Fani, vertel ons, kom begin by die begin. Vertel ons so klein bietjie van wie is Fani Forsie en miskien so bietjie van jou kinderjare. Ek gaan vir julle dit vertel, maar ek gaan vra dat ons net 'n gebedjie doen. Wonderlike Vader in die hemel, U is die Almagtige, die Skepper God. Vader, in die naam van U Seun, ons spoedig komende koning, Here Jesus Christus van Nasaret, Yeshua HaMashiach, ek kom vanmôre om te vra, wat vir Fani Forsie die pad uit? Soos Paulus gesê het, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En ek wil geen glory vir myself hê nie. All the glory belongs to you, O God. And I direct the glory to your throne. Because only you deserve this glory. Only you deserve this restoration that was done in a broken person. Lord God, come and speak to the people watching this, and what an honor to be a soldier in your army. Lord God, come and take over by your Holy Spirit, who is more real to me than even the people talking to me here. Thank you, my God. In the mighty name of that man of Galilee, oh yes, my Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, amen and amen. In short, I will just tell you that I come from a little Free State town in the southern Free State of South Africa called Ruvel, where I was born, and where I had a wonderful childhood. A mom and dad that many times shared the word of God with us, that shared beautiful music with us. My mother was a genius on the piano, and this all went well until we got to standard 7. When I was in standard 7, I think nowadays they call it grade 9, but when I got there, my father became a Freemason. My mother joined the Rosicrucians. Now, many of you may not be familiar with both of these, which we can explain to you a little bit later more about. I had one desire in my heart, because all their meetings and things were normally done after hours in the dark. That's why I said, well, I don't want nothing to do with something in the dark. If something can't be in the open, because in my heart of hearts I felt that God is light and in Him is no darkness. So why do something in the dark? Why after hours in the dark? Now, for those who don't know, we have now just seen across the world how little children were taken out of dungeons in tunnels below the earth, underground. That's because the devil does his operations in the dark all the time. So it all works together.
I was a, this is necessary to know, that I was a very good athlete and a sportsman. I have earned the title of Victor Ludorum a couple of times. And I'm saying that not to try and boost myself. I'm saying that to show you that even from your childhood days, God has got a plan for your life. Because in my athletic years, God showed me perseverance. He showed me how I could easily run from our farm to the to town and back, which is about 28 kilometers once, and then I just have a glass of milk when I get to town. And later in my life, when I met the Lord Jesus Christ, I could clearly see why He took me through those places of endurance, through those places of hardship, you know, because He was always, and He will always be, my example for perseverance. You know, excuse ek vir jou in die rede val. Ek jy het nou net genoem van jongs af het jy al vader, het jy al vir Yeshua ontmoet. Ja. Vertel ons net bietjie van okay. van jou eerste ontmoeting wat jy gehad het met Yeshua. My eerste ontmoeting was basies toe ek in standaard 7 was. Toe kom daar 'n sendeling en hy het by ons aan koshuis gekom en ons het die aand klaar geëet. Toe het die koshuis vader 'n afkondiging gemaak en gesê dat daar, as hy enig een van die skoolkinders is wat die sendeling wil sien, dan sal hy beskikbaar wees in die koshuis, in die sitkamer van die koshuis. Ons was 3 maats wat saam in 'n kamer was en ons het al 3 besluit, ja, ons gaan hom sien. Ons het by hom gekom en hy het vir ons gevra, maar as julle seker dat julle die Here Jesus ken, en uit die aard van die saak het ons al 3 gesê nee. Toe sê hy, maar dan moet ons saam met hom bid. Toe bid hy. En die 2 van hulle het saam dieselfde gebed gebid. Hulle het opgestaan en sê nee, hulle is nou reg. En toe het hulle gegaan, teruggegaan na ons kamers toe. En hy het vir my gevra, dieselfde vraag, is jy nou reg? Ek sê nee, ek voel niks anders te nie. Sê maar dan bid ons weer. Toe bid hy 'n ernstiger gebed. En toe vraag hy vir my, is jy nou reg? Toe sê ek nee, ek voel niks anders te nie. Toe sê maar dan gaan ons weer bid. Toe bid ons 'n 3de keer. En toe ons daai 3de keer bid, toe weet ek daar iets gebeur. Nou, omdat ek so 'n groot atleet was, wanneer die ander kinders nog geslaap het in die oggend, dan hardloop ek, daar's 'n ander plaas wat ek na toe gehardloop het. Die woonplaas is nou die ene wat 28 kilo's was, ene weet. Die ander ene was net so 6 kilo's uit die dorp uit. Dan hardloop ek gou in die oggend voor die ander kinders op, dan hardloop ek daai 6 kilo's en 6 kilo's terug. Dan doen ons skermboks en dan doen ek so 1000 springtoue en dan is ek nou net gereed wanneer die opstand klok lui dan gaan stort ek. In elk geval daardie oggend, na die 3de keer se gebed, toe ek uithardloop na daai plaas toe. Nou ons het 'n tulp wat daar in die Vrystaat groei, wat so 'n geel blommetjie maak. Nou ons ken die tulp eintlik as jy diere om vrede dan vrek hulle. Stop ek daai moeder soos ek hardloop uit, dan stop ek by elke tulp. En dan skreeu ek uit. Die Here sê, Here, hoe pragtig is U skepping. Dat daai geel blommetjie is vir my die mooiste ding wat ek in my lewe nog gesien. En dat ek het vir die eerste maal in my lewe regtig gehoor hoe dat die voeltjies in koor sing saam met die geluide van die hemel. Alright, dit was hoe ek die eerste keer gedink het, ek het my hart nou vir die Here gegee. Daarna
soos wat dit nou maar normaal is, in daardie jare wat ek groot geword het, jy was voorgestel en aangeneem in jou kerk in, wat met my ook gebeur het en alles. En ek sê dit reeds, nie om daarna toe klippe te gooi nie, ek sê dit om te wys, moenie staat maak op daardie dinge, want die woord van God sê, as jy die gees van God nie ontvang het, as jy die gees van God nie het, as jy nie jou boe vertrek, ontmoeting met die Here gehad het nie, dan het jy hom nie. Word wakker wereld, jy moet God hê, jy moet sy gees in jou hê, om die ewige lewe te kan hê. So ons is hier in 'n geveg tussen lewe en dood. In elk geval, dit was my eerste ervaring, en soos ek uit die skool het, klaar skool gemaakt, het is AMI toe, officier in die AMI geword, daar prachtige ondervindings gehad, want daar incident het my gehelp, dat waar daar op jou swakke soldaat geskree en beklei was, het ek na ure gegaan, maar het ek toe officier geworden, en gaan vat het hulle, en sê kom, ek onthou nog die eniekies naam was Bouwer, en sê, kom, ek gaan jou leiding leer, ek gaan jou wys. Die grootste ding wat ons op hierdie aarde moet wees, en wat Jesus vir sy disciples ook gesê het, is to be a servant. Ons moet die naas word. Ja, weet jy, vir ons sluit daarby, ek dink, jy het die ding aangeraak wat amper die muur is, of die safe haven waar mense wegkry, is hulle dink, die kerk gaan hulle hemel toevat. Hulle dink, as hulle by die kerk is, dan het hulle verhouding met God. En ek dink, dis waar baie die poort mis het, en jy het eintlik nou baie mooi gestel. Ek het vir baie mense met die wel gesê, een mens wat vir my sê, los my, ek het my kerk, dan weet ek, sy kerk is sy God, hy het nog nie die God van die hele al ontmoet. Daar sê, ja. En dit is die waarheid. En die Here kan jou losmaak van dit? Nee, die Here kan jou losmaak daarvan, dit is dis eintlik 'n fariseeriese gees daar. Ja. Wat jou vashou aan die kerk en aan die instelling van kerk. Ons moet onthou dat kerk het eintlik in die bovertrek begin. Ja. En 120 mense en dit is 'n lewende eklesia. Ja. Dit is die samewerking tussen gelowiges. Dit is kerk. Ja. Nie 'n gebou wat daar sit wat ek sê uit 'n sekere simbool op nie. Ja, wat by my opkom nou is, ek dink die kerk het al die ding so bietjie verdraai, want die woord sê God is 'n God van orde, maar hulle het dit omgedraai, hulle het gesê orde is God. Dit is absoluut ook so, en dan moet ons iets wat vir my oor jare baie sterk uitstaan, is dat daar is 'n tekst in die woord wat vir my ek party maal kouer rillings laat kry, is dat God Elohim sê vir ons, ek sal in daardie dag een gees van dwaling stuur. Ja. Nou, ons weet ook dat daar is duidelike skrifte wat vir ons sê, die koring word van die kaf geskei, die groot afval kom, voordat al hierdie dinge gebeur wat ons in die eindtye verwag. En dit is precies wat ons in die kerk sien gebeur. En ek sê, laat my volk Suid-Afrika, laat die wereld wakker word om te sien waar vandaan af hierdie afval al reeds kom. Die afval het kort na die bovertrek, sy ondervinding van die Bybel af, het al reeds begin. Dit het nog erger geword in 325 na Christus, toe Constantijn met al sy instellings van die katholieke kerk gekom het en dit en dat oor die wereld kom verander het en uitgespreek het en die kalenders verander, die datums verander het, en al die goeders. Die werklike dinge wat mense hardloop vandag weg, die kerk hardloop weg, van die feeste van God. Dis nie die feeste van die Jode nie, of van die Israeliete nie. Lees Leviticus 23, dit is Godse feeste, hy sê dit is my feeste, jylle moet dit hou. Nou waarvoor hardloop ons weg daarvoor? Waarvoor doen ons nie die Sabbat, soos wat God die Sabbat ingestel het? God het die Sabbat ingestel om te wees, van vrijdag aan 6:00 tot saterdag aan 6:00. Dit is die Sabbat. Dit is nie die sondag nie. Sondag is songod aanbidding en daaroor kan julle gaan kyk. Nou moet julle mooi luister wat ek vir julle hier so leer vandag. Want dit is ongelukkig nie, dit word nie vir ons deur die kerk ontbloot nie. Die kerk is deel van die afval. Luister mooi wat ek vir julle sê. Is deel van die afval. Want die volgende het gebeur. Die kerke het basies
onthou, die lichaam van Christus het een hoof. Wie is dit? Dis Jesus, dis Yeshua HaMashiach. En wanneer ons kom en jy vat een kerk en die kerk teken een contract met die staat, dan onthoof hy Jesus, dan maak hy die staat hoof van sy kerk. En dan kom al hierdie onheiligheden in, want nou het jy geteken, jy het eindelijk Yeshua verkoop vir 30 sikkel silver, want jy kon belasting bespaar. En daar het jy in werkelijkheid Jesus onthoof, en dis waar God die geest van dwaling stuur. Nou gaan jy in kerke in, die eerste ding wat jy sien is hierdie toren. Dis een ballist, dis niks anders dan as ongod aanbidding nie. Dis jammer, ons moet vandag van mekaar die waarheid vertel. Ek moet opzorg dat jy hemel toe gaan of hel toe. Ek kom liefste met die waarheid na jou toe. En dit is die waarheid. So, kry jou leven reg. Kom uit, uit kerke wat met die staat een contract het. Kom na kerke toe, wat met die levende Elohim, Jesus Christus, Yeshua Mashiach een contract het. Hy is die hoof van sy lichaam. En daar was 120 in die boe vertrek, wat toegedeel is met die Heilige Gees. En daar het die kerk ontstaan. Ek vraag vir jou vandag, wat is jou nommer? Want net na die 120, toe het Petrus, omdat hy ook die Gees ontvang het, dat hy die moed gehad het, uitgestap, omdat hy het voorheen verloon, toe hy uitgestap, en daar was 3000 tot bekering, die volgende dag 5000 tot bekering, want het was die Heilige Gees wat het gedoen het. Nie een kerk nie, nie een kerkgebouw nie, die Heilige Gees. En as ons nie terugkom by die boevertrek kerk nie, forget it, dan is ons verlore, dan speel ons kerk, dan speel ons gebouwe. Iemand wat kom en sê, ek het my kerk, wys my klaar, dat hy het nog nie die levende kerk, die Ecclesia van Christus binnengestap nie. Vanie, jy het ook een baie interessante ervarings met vrymesselarij en hierdie Rosenberger wat jy van gehoor. Rosenkruisers. Ja. Vertel ons het so bykie, ons weet nou, vrymesselarij het maar een sekere vorm van binding wat het op mense sê, maar vertel ons bykie van jou ervaring in, dit, in jou eie familie. Ek kan maar net sê dat tot ek in Standard 7 was, tot my, toe het my pa vrymesselaar geworden en my ma Rosenkruiser. Tot op die stadium was ons leven in die huis eindelijk die perfecte Afrikaanse boergezin. Ons het die Here gedien, ons het saam gedoen, saam gewerk, saam blijdskap van die Here gehad. En die oomblik toe dit gebeur, toe hulle aansluit by hierdie, asseblief mense, dis niks anders dan as onheilige magte nie. Moet nie laat ons nou vandag, ek wil nie ingaan op die diepte daarvan nie, maar dit is die dien van die duistere magte van die wereld. Die oomblik wanneer jy nieuw uit gaan, die oomblik wanneer jy vrymeslarij gaan, dan gaan jy weg van God af, en dit bring vloeke op jou. Onthou, daar staan geskrywe, die misdade van die kinders sal besoek word aan die kinders, aan die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Die oomblik wanneer jou voorgeslagte een verbond gaan sluit het met Satan, dis waarvoor hy verbonde gesluit word, dan kan die seën van God nie op jou wees nie. Dan het jy nodig dat hy goed oor jou gebreek word, dat oor jou familie gebreek word, en dit is wat ek kan sê vandag. Toe my pa en my ma dit geword het en ek gesien het, maar daar word in die aand na die loosies toe gegaan om in die nacht die goeders te hou, toe het ek gesê, ek is een kind van die lig, ek is een kind van die dag, en ek sal nie in die duisternis wandel nie, en ek sal vecht in alles wat duisternis is, en ek het geblei staan en geblei sê, the buck stops here, hier van hierdie man af, my nageslagte, sal nie verder getreiter word, deur die foute wat my voorgeslagte gemaakt het nie. Kan jy vandag daai besluit neem in jou leven? Kan jy sê, ek het my kinders lief genoeg? Ek het my kinders so lief, dat ek my eie leven, een paar mal, ek 7 mal amper my leven verloor, omdat ek staan vir die waarheid, omdat daar net een waarheid is, en daai waarheid sê self vir ons, sy naam is Yeshua HaMashiach, hy sê, hy is die weg, die waarheid en die leven. En as jy hom nie ontmoet het nie, het is jammer, dan is jy op die dwaalweg,
die weg is nou. Kom terug van waar die afval is. Die afval kom al vir eeuwe saam met ons. En moet nie deel wees van die afval en dink, jou kerk red jou nie. No ways. Jy moet een levendige ontmoeting met die levende God hê. En hy wacht vir jou. Hy staan en klop by die deur van jou hart. Maar omdat hy die skipping gemaakt het, dat jy een eie vrye wil het, sal hy nie eers die deur van jou hart oopstamp nie. Hy sê, kijk, ek wacht vir jou, maak jy die deur van jou hart oop. En dit kan net elkeen van ons self doen. En hierdie ding laat een mens kom, wat ek is dwarsdeur, onthou ek is van die sisters kerk af, is ek dwarsdeur die charismatics ander kant uit. God het my bewaar dat ek nooit in kweekskole of in bybelskole beland het nie. Daar hy het vir my gesê, 7 dae na ek ontmoet het, my heilige geest sal jou leer. En daar kan ek vandag sê, is ek so dankbaar, dat ek met julle kan gesels en sê, soek God met jou julle hart, soek die waarheid met jou julle hart, dit help nie om dit in die kerk te gaan soek nie, want kerke het oor die eeuwe, het hulle allemaal afgeval. Kom ons kyk vandag, na jou groot prosperity preachers, ons kyk na die overgrace preachers, weet julle wat, hulle het geword CEO's van besighede. Dis nie meer ekklesia nie, dis nie meer kerk nie. Ek is jammer, maar dis die waarheid wat ek hier sê vir. So, kom uit, selfs daardie overgrace en die prosperity teachers het allemaal een contract geteken met die regering om belasting te bespaar. En die oomblik is dit gebeur, dan is jy nie meer en dan het jy Christus onthoof. So kom uit daar, kom uit, laat jy weet, jy staan in die waarheid. So pas op, die afval is nie, allemaal dink vandag, dat die groot afval moet nog eers kom. Dit het al beginne, kort na die boevertrek, toe het die groot afval al reeds begin. So weet vandag, wees wakker. En wat sê God vir ons? Hy sê vir ons in Hosea 4 vers 6, hy sê vir ons daar, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En omdat ons hom nie geken het, sal hy ook nie ons kinders ken nie. So ek sê vandag vir jou, as jy vir jou kinders regtig lief is, staan teen alle duisternis, staan vir die lig van God, want dis al wat jou nageslagte kan vrymaak. Vanie, ek wil vir jou byvoeg daar, ek dink jy het nou genoem van jou ouers wat betrokke was met vrymeselaarij en so, en ek dink dit is 'n groot ding in vandagse lewe, die mense raak betrokke by goed, onder die vaandel dat hulle goeie dade doen. Maar toch sê die woord vir jou, goeie dade alleen gaan in die hemel bring nie. En ek dink, so mislei Satan, baie mense, juist met die goed van, doen die goeie dinge, doen die goeie dade, en dan sal jy nou, maar die woord sê vir jou die teenoorgestelde, hy sê vir jou, dit gaan jou nie alleen in die hemel bring nie. Gwen, wat dit dan betref, wil ek vir jou die volgende sê, ek het in my vorige die video ook gesê, mense kom vandag so makkelijk, en dan sê hulle, maar jy is onder genade, ek het geen probleem daarmee, ons is onder genade, maar dit gee jou nie die reg om Godse wet te breek net soos jy wil nie, en te dink, maar jy maar net onder genade, jy verstaan, want ek het op my vorige DVD het ek dit ook gesê, daar is 2 artikels op hierdie aarde, en ek het nog nooit 'n predikant gehoor om dit te sê nie, daar is 2 artikels op hierdie aarde, 2, en dis die 2 kliptafels waarop God met sy eie vinger die 10de gebooie geskryf het. Wil ons dit nullify vandag? Wil ons dit nullify en sê, maar ons is onder genade? Nee, ek is onder genade en daaroor het ek reeds Godse wet so lief, dat ek dit nie wil breek nie. Ons kan nie, ek het dit vorige keer ook gesê, jy kan nie Godse wette breek nie, Godse wette sal jou breek, want jy kan hulle nie breek nie, hulle gaan jou kom breek. As jy gaan moor, dan waarborg ek jou, daar gaan dit gaan terugkom na jou toe, want God sê wat jy saai gaan jy maai. As jy een belofte aan God gemaakt het, daar is so baie mense wat een gelofte voor die kans sal maak, daar is mense wat geloftes aan God maak, dan breek hulle dit, hulle kom dit nie na nie. Kom, ek sê vir jou vandag, dit gaan terug backfire na jou toe, want Godse woord is altyd waar. Ek het nog nie eenmaal in die amper 35 jaar wat ek God so intiem dien, het ek nog nie eenmaal gekry waar ek kon sy woord verkeerd bewys het, want sy woord wys homself altyd waar.
power of God's love breaks every chain. Join our Breaking the Chains workshop and empower and strengthen the inner you to fight back against the enemy. Contact the office on 074-684-6472 or visit our website on www.soldiersforchrist.co.za. May you be abundantly blessed in your walk with our Heavenly Father. Weet jy, David het nou gesê van die 10 gebooie is baie waar. Ek en jy het nou die dag het ons gesels, want het iemand het baie mooi voor ons uiteengesit, wil gesê, hy het nie die wette tot niet gemaak nie, maar hy het wel vir die consequences wat, vir die sonde, wat, precies hoe het hy dit vir ons gestel, Ja, vir die nagevolge van die sonde, het hy kom versoening doen. Ja, so die 10 gebooie is daar nog al die tyd vast. Dis ons morele wette. Die 10 gebooie is ons morele wette. Daar was 'n klomp Joodse wette wat hy teen die kruis vasgenaal het. Ja, maar die 10 gebooie is ons morele wette wat jy nie kan breek nie. Vergeet dit, jy kan hulle nie breek nie. Ek het al baie van mense gesê, maar dan kan ek en jy nou op enige woorde kerktoring gaan staan en daar afspring en sê, maar die engeltjie sal ons bewaar of so. Ons moet hier geen klip stamp nie. Ek beloof jy, ons gaan hospitaal toe. Ja. Ons gaan ons bloed neesval, want die swaartekrag is deur God daar gestel. Ja. En as God gesê het, soos ek in my vorige die video gesê het oor ons, wat ons eet vandag en ons plante en goed, as God gesê het, julle moet die aarde vir 6 jaar lang bewerk, dan het hy rede daaroor. As hy gesê het, julle mag nie soort met soort kruis en meng nie, dan het hy rede daarvoor. En nou kom ons vandag en al ons kosse is, ons milies hier in Suid-Afrika is half vis DNA en half milie DNA. En dit is waar die kanker so toeneem aan mense, dit is waar oor siektes so toeneem. Ja. Want ek wil gaan terugkom na die vrymesselary toe. Ons weet nou ook vanuit die bevrydingsbedieningse oogpunt af, dit vorm 'n bloedlyn wat jou generaties kan tref, en ons het nou al gesien, en wanneer ons mense bedien, en Gideon praat ook baie daarvan in sy teachings, ach, en ons baie leringe daar buiten wat jylle kan volg, maar die vijand val jou aan as jy vrymesselary in jou bloedlyn het, eerstens op jou finansies, tweedens op jou verhoudinge, met ander woorde verhoudinge werk nie uit nie, en derdens siektes, lichamelik. En jy het self ook moes gaan, laat van die goed gebreek is oor jou, hoe was jou ervaring met dit? Ek kan net daaroor, kan ek net sê dat, ja, ek het 14 maanden kursus deurgegaan vir bevryding, dit was onder in George, en ek was teruggeneem gewees, stelselmatig, tot by die punt waar dit werkelijk aan ons geopenbaar was, en dit was nie openbaring wat ek alleen gehad het, was openbaring wat ons was 3 wat saam was, waar die Here geopenbaar het, dat ek het, daar was amper abortie gepleeg op my, en dat as gevolg van die feit, dat my pa en my ma in die okkulte was, die oomblik toe ek gebore word, toe ek die eerste asem skep, toe slaan Satan sy vingers op my skouers in, toe klim hy my vir sy koninkryk. En nou sê ek vir julle, ek het daarna het ek ontmoeting gehad, wat ons nog oor sal gesels met die lewende God, en die bevryding wat ek daar alreeds ervaar het, en ten spuite daarvan het ek in die bediening gestaan, en was hierdie naals nog altyd in my, het nog altyd my lewe beïnvloed. So, daar is soveel mense wat sê, maar die oomblik as jy weergebore is, dan is jy nou totaal vry. Nee, jammer, dit is nie so nie. Daar is dinge wat jy moet aanspreek. Gideon en ek het ontmoet terwyl ek in Natal was vir 3 maande. Ek het hom daar van af ontmoet en ons het begin saam bid oor die telefoon. Toe Gideon duidelik aan my uitgewys dat my voorgeslagte, my oorgrooties was van die baronne wat van Frankryk afgekom het, en daar is biljoene by hulle gesteel daar. Nou, ons weet allemaal, ons Franse genote het gevlug vir ons geloof Suid-Afrika toe, en my oorgrootie in Suid-Afrika het hier aangekom verliep versie, en hierdie vloeke loop saam as een mens dit nie breek nie, en daarover moes ek by die punt in my leven kom wat gesê het, maar die nageslag wat ek gaan los, they will not be touched by Satan.
En dit kon ik alleen doen door vast te blijven staan. Maar ik kan voor jullie verzekeren dat ik het in mijn levensjaren, zoals ik zei, dus kan andere dag daarover gezegd. Ik was 7 keer waar die Satan mij uitgewisseld wat hij mij dood wil gehad het. En ik weet wat het is om te blijven vechten. Nou hierdie, ek wil het noem die cheap gospel, wat sê, just come forward and pray this little prayer and now you're on your highway to heaven, your pad is met rose besaai, kom ek sê vir jou, dit is totaal die teenoorgestelde as wat Jesus Christus leer, hy sê, jy sal vervolg word, en ek het, in die amper 35 jaar wat ek so nou met my Here loop, was ek nog net vervolg, van A tot Z, so ek vraag vir jou, hoekom moes ek een geveg opzet soos een Jacob van ouds wat sy jebeen uitgeplik is, moes ek een geveg opzet en ek kan dit later vir julle vertel wat 7 dae geduur het om my God te ontmoet en dan kan een ander ook kom en hy kan net sê maar I'm just praying this little sinner's prayer and now I'm on the highway heaven. Nee, dit moet uit jou hart uitkom en dit kan ons ander dag oor gesels. As dit nie uit jou hart uitkom en jy is ernstig om jou leven recht te maak met die skepper nie, en die ding bly nog altyd, ons moet die koninkryk van God verkondig, die koninkryk, en wie is die koninkryk? Jesus Christus, Yeshua Mashiach, hy is die koninkryk, want alles is deur hom en tot hom en vir hom gemaakt, so hy is die nieuwe koninkryk. En ek gaan het vinnig vir julle in die volgende sê. Alles was geskaap. Adam en Eva in hierdie glorie van die Here. Maar God bly getrou aan sy eerskeppingswette. Hy het gesê, as julle van daai boom eet, sal julle sekerlik sterf. Reg? Nou, het God gelieg. Ek vra dit. Vra jouself die vraag. Adam het dan 930 jaar oud geword. So, wat het gebeur? Hulle was, they were clothed in the glory of God. En even skielik, die glorie, die Godse geest is weggevat. Terug hemel toe. En Adam en Eva was naak. Vir die eerste keer. En hierdie naakte Adam en Eva, die sondige Adam en Eva, wat toe een nieuwe specie was, het gekom. En hulle kinders gehad, Kain, Abel en Seth. Kain, Abel en Seth het gelyk, soort na sy soort. Soos hulle pa en ma gelyk. Reg? En daaroor weet ons allemaal is in sonde ontvangen gebore. En daaroor weet ons dat allemaal van ons wat kindertjies groot gemaakt het, hulle is engeltjies as hulle gebore word tot die eerste nacht as hulle waar jy skreeuw en jy wakker. Dan wonder jy. Jy weet. So ek sê maar net, daar moet een nieuwe tyd aanbreek, daar moet een nieuwe gebeurtenis plaas, want hier is die nieuwe gebeurtenis. 2000 jaar gelede, mense besef dit nie, maar in die maagd Maria, het een totaal nieuwe skepping gekom. Dis niks met die oude skepping te doen nie. Dis een nieuwe skepping, want hierdie wese wat gevorm is in die maagd Maria, was 100% God en 100% mens. Die wese het nog nie voorheen op die aarde geloop. Amen. En weet jy wat? Soos die eerste Adam, 3 dae, ek sê, ons sal een dag weer, 3 dae en 3 nachte, het hy in die diepe slaap gegaan. Toe het Vader uit sy ribbebeen uitgehaal, sodat Eva kon wees soort van sy soort, been van sy been. Nou let op wat ek vir julle wys hierso. Jesus Christus sterf aan die kruis uit. En hy steek die spies in op die selle ribbebeen. Waar sy gemeente, waar sy kerk moet uitkom, waar sy ware weergebore kinders moet uitkom, waar die eerste 120 uitgekom het, om te wees, lees die Efesiërs, been van sy been en vlees van sy vlees, deel van die nieuwe koninkryk. En wat het gebeur in die bovenvertrek? Vir die eerste keer, vandat die gees gelig het, in die tuin van Eden, is die gees weer uitgestort, in die bovenvertrek. Soos 4 tonge op hulle, hulle het gaan praat in ander tale as bewys daarvan dat hulle het God ontvang. Moenie dink jou kerk kan jou hemel toe vat nie, net die Heilige Gees kan jou vat, net die Heilige Gees.
jou kerk kan nie. En dit is een geestelike strijd waarin ons hier is. En dit is waarom dit vir my so wonderlik is, dat ek verbonden kan wees aan soldiers voor Christ. En weet julle wat? Julle vinnig iets wees hier so. Gideon is geroep en hy kon dit nie geloof nie, maar God sê toe hem, you the man of valor, may we be men of valor. Maar kyk net wat het Gideon gedoen. Daar was een klomp manskappe. En die Heer het gesê, hy moet hulle sif. En hoe het hulle gesif? Hulle het by die spruit gekom. Want hou, hulle het allemaal hulle volle wapenrusting aangehad. En die Heer het vir hom gesê, watch. Daai wat nie hulle wapenrusting afgooi, wat dier die spruit gestap het, die water geskep het, maar hulle oor was gevestig op die vijand. Hulle die vijand geblei doppel. Daai 300 gebruikie, die wat hulle wapenrusting afgegooi het en plat op hulle magies geval het en hulle water gedrink het, stuur hulle huis toe, 26.000 van hulle, om die vrouwens en die kinders te gaan oppas. You're not fit for the army of God. Soldiers of Christ, veg om jou fit te maak vir die army of God. Ons kan nie hierdie geveg wen deur ons wapenrusting af te gooi nie. Daar is soveel gelowiges wat ek in my jare as kind van God ontmoet het wat sê hulle glo nie regtig aan die duivel nie, hulle glo nie regtig aan die hel nie. Ek het nuus vir jou, ek was daar. Fanny, op daai punt wil ek nou net gou nie rede val. Jy het vir ons nou so'n bietjie vertel, agtergrond gee 'n bietjie van vrymeselaarery en so, maar jy het ook vir ons gesê, jou ma was betrokke met Rosekruis. Maar jy het een baie, hoe sal ons nou sê, ervaring gehad met jou ma, op een stadium in jou lewe. Vertel vir ons bietjie daarvan. Ek kan net wat dit aan betref, net sê dat, die eerste, baie vreemde ervaring, wat ek met my ma gehad het, is dat my ma het by my op die selle plaas kom kuier waar ek die lewendig ontmoeting met die Here Jesus gehad het. En sy het een aand na almal bed toe is en ons slaap het, sy vir my gevra om vir haar te bid. En nou my onthou, dit is in 'n tyd van my lewe waar nie net een wonderwerk nie, massive wonderwerke gebeur het. Blindes het gesien, doofes het gehoor, doofstom is het gepraat en ander groot miracles, ek meen waar die eerste diens wat ek gehou het op die plaas het 63 mense om die kracht van die Here geval en hulle in tale gespreek. So daai wonderwerke het gebeur en hier sit ek en my ma vra ek moet bid vir. En ek het agter haar gaan staan en ek het my hand op haar skouers gelê en ek het vir haar gebid. En dis vir my hartseer vandag. Hartseer, ek kan nou dit nog nie verstaan wat het die Here vir my daar gewys nie. Want ek het elke keer nog, as ek my hande op mense leen, ek bid vir, dan voel ek die kracht van God vloei. En dan weet ek, en die persoon is aangeraak of hy is genees, en ek het achter my ma gestaan, en ek het gebid, en ek het werkelijk die volgende ervaar. Dit het nader het gevoel my voorarms gaan bars, soos die kracht van God opdam in my arms, maar ek wou nie deurgaan na my ma toe. Nou, ek kan dit alleenlik toeskryf aan hierdie okkultiese invloede. In ander woorde, solank as wat jy daar in dabble, God cannot touch you. He will not touch you. He will not send his power to you. So get out of it. It is your choice. To stay in it or to get out of it. But I can tell you one thing. Freedom is only in God, not in those things of the world or those institutions of the world. Yeah. Freedom is only in the living God. Yeah. So jy stem saam dat daar bindinge op mense kan wees wat eintlik aangespreek moet word, moet afgebreek word sodat genesing kan deurkom in baie gevalle. Ja en nee, want as ons kyk na die bediening van Jesus Christus self en Yeshua, almal, elke keer is almal genees, en ek meen, hy het net een vinger gewys na die besetting van Gadara en hy was vry, en hy het gegaan en hy het die hele gemeenskap tot bekering gaan bring. So ek kan maar net sê
weer eens, dit moet van die mens self afkom. As die mens werkelijk wil ontsla raak van sy die goedes wat hy dien en werkelijk een besluit maak, maar ek soek die waarheid, want dis nie moeilik, die mense soek die waarheid op verkeerde plekke in plaas dat hulle dit soek waar die enigste waarheid is. En dis belangrik dat hulle by moet kom by die waarheid. Nou dieselfde het toe nou gebeur, is nou een paar maande daarna, my ma het in Port Elizabeth geblei en ek het haar daar besoek terwyl ek karre by die fabriek gaan haal, daarom dat ek een motorhandelaar was, en ek het die nacht by haar deurgebring, soos ek baie nachte by haar geslaap het en deurgebring het as ek afgegaan het baie toe. En ons het een verhouding gehad dat ons kon dwars die, die nacht sit en gesels mekaar tot dat die voeltjies nie moe huis toe kom of dat hulle begin sing. Dan klim ek so in die kar of in die vliegtuig en ek gaan terug allemaal so. Daar die specifieke aand het sy so gesit oorkant my en ek het weer vir haar begin getuig. Dis nou na die bidry op die plaas, ek het weer vir haar getuig van die wonderlikheid en die werklike vrymaak van die Here Jesus, want op daai stadium het sy heeltemal in alkoholisme verval en het was een absolute begeerte van my gewees om haar te help om vry te kom, te verlos. En toe sit ek met haar en ek het daar oor getuig het toe weer vir haar. En terwyl ek so sit, nou weet ek dat my ma het een stel valstande al gekry na my sister wat na my kom sy geboorte, wat so 3,5 jaar jonger is ek. So ek weet sy het valstande, en hier sit my ma en ewe skielik voor my soos ek getuig, wat ek voel die Heilige Gees is besig met ons. Toe sien ek shapeshifting voor my oor plaasvind. Toe verander my ma letterlik in 'n werewolf hier voor my. En ek weet sy het valstande, en ek sien net hier kom die slagtande van die werewolf, kom so uit, slagtande soos 'n wolf slagtande het. Julle hoef my nie te glo, jy wil nie, man, ek weet wat dit ek ervaar. En al wat ek op daai oomblik gedoen het, ek het net gesê in die naam van Jesus, en toe slaat het als om en slaat als weg. So daaroor weet ek, ons het twee atoombomwapens as gelowiges, and that's the name Yeshua HaMashiach. There's power in the name. There's power in his blood. Call on his blood and you will see miracles every time. Those are the two greatest weapons. Dis die grootste wapens wat ons as gelowiges kan hê. Ek het nog nie eenmal gesien dat dit nie werk. So byvoorbeeld 'n jong man wat hy was hoof van 'n satanist cabin onder in Jeffreys Bay. Ek het voor my oog gesien toe hy op sy bors slaan en my sê, dit was na al 3 weke moet om wees, toe sê hy vir my, my name is Legio. Toe weet ek, dis Satan wat hierom praat en dis 'n legioen van Satanse trawante wat hom beset, en ek het net een woord gegeen, net gesê, in die naam van Jesus Christus, in the name of Jesus, en hy het agter oorgeslaan. Die volgende dag het ons hom bevry, dat sy pa gewonder het of ek 'n nuwe seun na hom toe gebring het. So ek sê maar net, hierdie is noodsaaklik vir gelowiges om te weet dat ons het 'n vyand. Jy weet, as offisier in die army moes ek 24 vakke afskryf om my offisierskap te kon kry, en een van die belangrikste punte vir 'n soldaat, in die weermag, is to know your enemy, om te weet wat is sy taktiek wat hy gebruik, om te weet wat sy wapens het hy, om te weet wat sy weermag het hy, hoeveel soldate het hy, want jy kan nie 'n vyand gaan aanval
as jy nie 'n verspieder eers is en jy gaan kyk, wat is hy nie, nou kan jy die vijand gaan slaan, en jy kan hom slaan wat het seer maak. Maar as jy na 'n vijandse kamp toe gaan, sonder dat jy bewapen is, forget it, you're gonna get hurt, you're gonna get killed. Vanie, ons gaan een bykie raak aan die wapens, so bykie later, maar ek het een vraag vir jou. Jy het een ontmoeting gehad met vader self, met Yeshua self, maar jy het ook een ontmoeting gehad met Satan. Ja. Wat Satan aan jou verskyn het, so wat ek daarmee vir mense probeer sê, baie mense lees die Bybel en dink, dit is, dit verskil van, ek lees my Bybel en ek bid, en dit is waar wat daar aan staan, maar, dit is nie fysisk, dit kan nie fysisk gebeur nie. Ja, so baie mense sal jou skeef aankyk wat ek glo wat as jy sê jy het 'n ontmoeting gehad met Yeshua, met ook ontmoeting gehad met Satan, maar Gideon kan dieselfde getuig en daar's baie getuienisse van dit wat die realiteit is. Dat dit sê eintlik vir jou die Bybel is lewend. En ek en jy kan ook getuig. Ek en jy kan ook getuig. Ons het ook ontmoetinge met Yeshua gehad en engele. Ja.